Dis die reeks waar ons mense in die kollig help om ware liefde te vind. Verwag asemrowende landskappe. Unieke ervarings. Wil ons inspring? Is jy reg? Skakel in en volg Niels se soeke na liefde. Op my eis met Niels van Jaarsveld en ek Hendrey Pretorius. Sy vriend, sy wingman en sy skouer om op te help.